Baie geluk met jou verjaarsdag vandag. Dis daarom lekker om hierdie dag met 'n lied in jou hart te begin. Of wat sê jy? Gee jou gedagtes 'n oomblik vrye teels. Laat God toe om vandag opnuut jou hartsnare met sy hart te verbind. Jy is vir God baie spesiaal. Ervaar nou hoe God se tere liefde jou hart omvou. Jy is vir God so kosbaar. En nou sê die Here vir jou: Ek sal jou tot in alle ewigheid nooit verlaat nie. God omsluit jou van alle kante. God is in jou, by jou, om jou, saam met jou. Laat ander mense, as hulle vandag na jou kyk, Jesus in jou sien. As hulle jou aanraak, moet hulle Jesus aanraak. As hulle in jou oë kyk, moet hulle Jesus se oë sien. En as jy praat, moet hulle Jesus se stem hoor. Jy is 'n baie spesiale mens. Mag jy 'n wonderlike en 'n geseënde dag ervaar. Voet van God se genade, die Heilige Gees, burn my engele in opdrag, aangaande my, wat sal my breek, wat kom ek kort, dit is waar ek leef, om in die skeer van die rots. Dit is waar ek skuil voor die kruis. Dit is waar ek kniel onder die bloed. Dit is waar ek leef. Wat sal my breek? Wat kom ek op? Dit is waar ek leef. O, in die skeer van die rots. Dit is waar ek skuil voor die kruis. Dit is waar ek kniel onder die bloed. Dit is waar ek leef. Wat sal my breek? Wat kom ek op? Dit is waar ek leef. Wat sal my breek? Wat kom ek op? Dit is waar ek leef. Wat sal my breek? En wat kom ek op? Dit is waar ek leef.